In hierdie episode gesels ons bietjie in meer detail oor al die verskillende tipes buy-to-let of dan koop en verhuur eiendomme wat jy kry. En ons gesels dan in detail oor die return on investment op die verskillende tipe buy-to-lets wat jy kan kry en ook die practicality van hierdie verskillende koop en verhuur opsies wat jy het om geld te maak met eiendomsbelegging in Suid-Afrika. En Afrikaans. En Afrikaans. Doen jy strekke, voor die tyd? Ek het wat vir 'n podcast. Ja, ek het nou die trui aan, was so koud vandag, jy het 'n kort mee, maar dan lekker is. Nou lyk ek soos 'n man. Somer slash winter. Ja. Okay, en so ek kry baie WhatsApps of Instagram of Facebook messages waar mense my vra, Albert, hoe koop mens 'n buy-to-let property? Ek dink mense sien jy het al hierdie huurinkomste en hulle hoor die phrase buy to let en dan wil hulle weet hoe werk buy to let, wat is buy to let, want mense verstaan nie altyd wat beteken buy to let nie. So net om die definisie eerstens daar buite te sit, buy to let is wanneer jy is relatief self-explanatory, nee, ja. Property buy, so jy koop 'n eiendom om hom uit te verhuur. Soos die regte Afrikaanse term koop en verhuur. Koop en verhuur. Ek wou sê koop om te verhuur, maar koop en verhuur is beter. Koop en verhuur jou eiendom. So baie mense vra ons daaroor. So toe het ek gedink dalk kan ons bietjie daaroor gesels vandag om ek dink is ook interessant om die verskil te trek vir eiendomsbelegging. Wanneer jy 'n huis koop om in te bly, nie jy weet koop en bly, nie koop en verhuur nie, ja. dan is dit nie regtig 'n belegging nie, reg? Dit is seker 'n tipe van 'n belegging, maar op die lang termyn, maar is eintlik 'n uitgawe. Robert Kiyosaki het hierdie ding waar hy altyd sê van assets sit geld in jou sak elke maand en liabilities haal geld uit jou sak elke maand. So koop en bly, haal geld uit jou sak. Koop en bly, haal geld uit jou sak, want jy moet water en ligte betaal, jy betaal die mortgage op die huis, jy betaal vir maintenance, levies, so dit kos jou geld. Precies. Waar koop en verhuur, ja, maak geld vir jou, want jy koop hom as jy cashflow positief. So ons kan nou 'n bietjie daaroor gesels oor die verskillende tipe buy-to-lets en watter cashflow positief is en nie. Maar die idee is jy koop 'n huis, jy verhuur hom teen 'n beter prys as wat hy jou kos. Ja. En op daardie manier sit jy geld in jou sak in. Ja. Okay. So daar's baie verskillendes. Die eerste tipe wat ek baie kry is tipies jou 'n persoon wat 'n werk het. Hy het 'n voltydse werk. So dit is 'n salaris waarvan die banke hy het 'n salaris met 'n payslip en hy het nie noodwendig tyd vir 'n grootskaalse renovation as hy 'n property koop of om regtig tyd te spandeer op die property investment nie. Ja. Of om te bestuur of al daai training wat daai mense dan gewoonlik doen is hulle koop 'n eiendom in 'n gebou wat reeds 'n maintenance team het. Hoe dit gewoonlik werk is jy ry op 'n Sondagmiddag en jy sien al hierdie borde great investment of jy stap great in investment. Of jy stap in 'n mall en jy en iemand target jou en sê het jy 'n salaris? Jy sê ja. Of jy's by 'n seminar, eiendomsseminar, property seminar en dan word jy ingetrek in hierdie 6% return precies, on investment. Precies, koop hierdie wat hulle doen twee bed, een bad. Hulle verkoop, so kom ons noem dit die apartment slash flat buy to let. So dis die eerste tipe buy to let. In Suid-Afrika baie keer tuinhuise, daar het jy van kan praat. Klein, ja. Maklik om te verhuur. Dis gewoonlik in 'n estate. So jy het 'n levy. Waar daar reeds security is en daar's reeds 'n gardener en cleaner en daar's reeds 'n maintenance oomie. So dit maak die investment baie aantreklik met die feit dat jy hoef nie regtig dit te maintain nie. Baie van hierdie geboue, soos as jy by strand sê nou maar 'n baie toilet koop in een van daai geboue, is daar selfs klaar 'n persoon wat dit vir jou clean na jou tenant daar was of op 'n maandelikse basis wat dit vir jou uitverhuur wat alles doen. So jy koop basically net die eiendom en jy los hom daar. So dis die eerste tipe, maar so ouens doen hierdie nadele ook tot dit. So ouens doen hierdie tipies, hulle koop 'n 2 bedroom, 'n 2 slaapkamer, 1 badkamer woonstelletjie vir hierom vir sê wat R6000 'n maand. Yes. Hulle koop hierdie ding vir R700,000, R600,000. Klink na 'n goeie idee want ek kan hom verhuur vir 6, maar hulle neem nie in ag my levy is R3000 en ek moet nog maintenance doen en partykeer staan hy leeg as ek hom nie verhuur het nie. En op die ou einde maak jy nie belasting kom af en vooral ek het dit gesien voor COVID en lockdown in Hatfield moes jy about R2 miljoen uithaal
vir so 'n apartment in Hatfield naby die universiteit. Omdat hy naby die studente is. So jy betaal, jy sit 2 miljoen in en dan kry jy soos 5-6000 rand 'n maand terug. Ja. En as jy net, in die Kaap werk, as jy net so, bietjie die sommetjie gaan doen, ja. Is dit 'n baie slegte Dit is baie beter, sit jou geld in die bank is 'n beter belegging. In die bank kry jy ten minste 4%. So, ja. So wat baie mense doen is hulle sê, Albert, ek het hierdie baie toilet gekoop en oor 3 jaar behoort ek gelyk te breek. Ja. Dan is ek soos van, oor 3 jaar begin jy gelyk breek. Wat beteken hulle maak 'n los wanneer hulle omkoop? En gelyk breek beteken, hy betaal vir homself. Gelyk breek beteken hy betaal vir homself. Hy betaal al sy koste. So as hulle omkoop, sit hulle geld in elke maand om hom te probeer kry op 'n punt waar hy gelyk breek. Ja. En dit is wat gebeur met baie van hierdie eerste manier van baie toilet. Dis gewoonlik eerste kopers ook. Jy weet, ek onthou, toe ek begin sien het hoe werk eiendom en so, is die eerste ding wat by jou opkom, miskien moet ek ek kan 600 000 rand kwalifiseer yes. voor. So omdat ek kan kwalifiseer, gaan ek dit koop, dan het ek ten minste iets gekoop. Jy weet, daar is hierdie ding wat sê, maar dis okay om klein te begin, maar ek dink is belangrik om te sê, dis beter om nie stupid te begin nie. Jy weet, met 'n slegte belegging te begin. So die voordeel van kategorie 1 waar ons nou gepraat het, is alles word vir jou gemanaged. Dis baie low maintenance, dis in 'n estate, so dis safe, secure, ja. Wat ook nie altyd die geval is, maar kom ons sê so. Plus, daar is gewoonlik alreeds 'n team wat het vir jou somme uitverhuur en manage en skoonmaak ja. En alles. So dit is die voordeel daarvan. Die nadeel daarvan, ek dink nie dis 'n goeie return on investment nie. Ja, ek stem saam. Dit is nie iets, kom ek sê so, sal jy so iets koop? Nee. Ek ook. Die ander nadeel, hoekom ek nie dit sal doen nie, is dat daar geen leverage vir growth nie. As jy gewoonlik so flat koop, is hy in die gebou, en is 'n sectional title, so jy het nie die reg om hom te renovate nie, jy het nie die reg om niks buite te doen nie, jy mag klein bietjie goedjies binne doen. Jy kan hom nie verander nie, waar, en ons sal net nou kom by die ander opsies, as jy sê nou meer 'n full title property koop, jy kan hom so, altyd uitbrei, groter maak, iets aansit in die voorkant en die achterkant. Uit 'n competitie oogpunt uit, vir later verkoop, of vir verhuur, is albei, het jy kompeteer jy gewoonlik teen 10 of 100 of 200 of 5000 units ander wat, eiendomme wat soortgelyk is. Precies soos jou in 'n lyk. Vooral as jy in 'n woonstelblok koop, daar is nog 50 units precies soos jou. Die typiese Centurion, Pretoria Oos, yes. Noorde van Johannesburg, Kaapstad het 'n klomp van het, soos jy sê, in Strand en Somerset en so. En daar is soveel van hierdie wat uitgesit word deur ontwikkelaars. Omdat daar so groot tekort aan behuising is, yes. En hulle kry hulle wel verkoop, en nie sê vang mense nie, want dit is nie regtig 'n trap nie, dit is net nie 'n goeie belegging. As jy in 'n area bly, of koop, waar dit oor die volgende 20 jaar dalk 'n massive growth in value het, kan jy dalk jouself in 'n posisie vind waar jy het om gekoop vir 400, en dan oor 20 of 10 jaar verkoop jy is om vir 1.5. Daar is dalk 'n sense of growth wat jy kan kry, maar Selfs dan moet jy homself nog steeds van jaar 1 af betaal. Ja, in 3 tot 5 jaar kan ek nie sien hoe jy baie lekker return on investment op hierdie type baie toilet kan kry. Mense sê hulle sal met dit wil begin, want hulle kan. Net omdat jy iets kan doen, moet jy nie noodwendig nie. En tweedens, dit is, omdat jy nie so goeie vinnige return op hom maak nie, is dit dalk juist die slegte ding vir 'n ou wat nou homself bietjie wil boost terwyl hy begin, jy weet, nou jy 23, 25, 27 jarige wat nou begin om iets te doen, nou koop hy iets wat hy miskien oor 30 jaar op gaan geld nou is hy vastgevang, precies. Nou moet hy elke maand nog meer van sy geld daarin sit. Ja. Jy wil hê 'n property met cashflow positief wees en geld in jou sak sit. So, en baie mense sê dit is onmoontlik, maar ons weet, dit is moontlik van geen af. Ja, so okay, kom ons gaan na die tweede type toe, wat ek gesien het. Die tweede type is wanneer mense nou bietjie groter gaan, hy koop 'n full title property, soos 'n huis, wat hy dan uitverhuur aan 'n familie. 'N gewone huis, 3 slaap, 2 bad, met 'n swembad en 'n lapa. Yes, en hierdie persoon verhuur hom nou uit aan 'n familie. Dit is baie similar as die vorige situasie, waar dis redelik low maintenance, want jy het een huurder, jy het hulle snij daarom hulle eie gras, gewoonlik. Hulle doen, en jy kan prepaid en sit, so hulle betaal hulle eie krag en so. Jy moet dan nou nog net die erfbelasting betaal, maar jy daarom nie meer jou levies nie. En dan is dit 'n full title property, wat vir my 'n bietjie meer voordelig is hier,
is jy het die ability om hom te kan aanbou, groter maak, bietjie verandering maak, beter maak. Jy verf hom net aan die buitekant, ewe skielik voel hy beter, reg? Yes, en, en jy kan dalk bietjie aanbou, dalk 'n ekstra kamer of so. Nou kan jy dalk vir bietjie meer verhuur. Daar's 'n paar moontlikhede, reg? Probleem vir my is dis nog steeds nie great return on investment. En gewoonlik ook nie cashflow. Ons moet Afrikaanse woord vir cashflow kry en dan gaan ons dit op t-shirts vloei. Kontant vloei vir my sê, nee, weet maar. So, want wat gewoonlik gebeur as jy koop hierdie tipe huis vir sê nou maar 'n miljoen rand of 1.5 mm-hmm. in my area, ek weet nie van jou area, dalk 2 miljoen hierso. En dan kan jy hom tipies uitverhuur vir R10,000 of R15,000. Wat praat ons daarvan so 0.7%? So, 0.5 ja, na regte kostes. Jy kyk about na 'n baie lae return on investment en hierdie tipe buy to lets breek gewoonlik gelyk. So klink so. Hulle kom net tot op die gelyk. Jy weet net nie regtig wat dit jou regtig kos nie, reg? En dan van daar af probeer hulle ook waarde groei sien oor 'n hele paar jaar. Ja. So dis al klaar vir my 'n beter opsie alhoewel dit nog nie vir my die beste opsie is. Ek weet nie wat jou opinie oor sulke alleenstaande huise nee, wat jy dan uitvind. 100% dieselfde wat jy sê. Ek dink daar's 'n derde klein subkategorieetjie wat ons daar kan inpas waar jy dalk iets koop soos 'n huis met 'n klein woonstelletjie by. Okay, so kom ons neem hom kategorie 3. So nie 2.5 nie, jy is gelukkig met 3. Kom ons sit hom in. Dis kategorie 3. Ja. En dis 'n dalk 'n huis met 'n woonstel. Ons kry dit baie in Pretoria en ek neem aan woonstel, veral in Waverley. Elke huis daar in die motors. Almal het nie meer 'n garage nie. Hulle het nou 'n afdak vir hulle karre en 'n tuinwoonstel want die garage is konvert in 'n tuinwoonstel. En natuurlik ek gaan sommer hier op die podcast sê, soos 99% van al die tuinwoonstelle is obviously illegal. 99% is dit nie 100 nie. Dalk is daar iemand wat hom gaan registreer het, maar dit was 10-10 in 'n garage of 'n buitekamer. Miskien 'n garage met 'n bediende kamer aan hom. Wat hulle toe nou omskep het in 'n tipe van 'n tuinwoonstel. Ja. Maar dit gee jou baie meer leverage op jou inkomste. Want nou kry jy nie net jou 10,000 van die huis nie, maar jy kry ook jou R5,000 van die woonstel. So tipies het jy nou 2 huurders op een huis. Yes, op een, op 'n huis en sy tuin woonstel. Ja. Tipies moet jy nou seker maak ook dat hulle dalk 'n muur tussen hulle hê of aparte ingange dat hulle nie mekaar te veel pla. Hierdie ou se hond byt nie daai ou se hond nie. Hulle betaal bietjie goedkoper as wat hulle sou betaal. Ja. So die ou betaal nou nie meer R12,000 vir die huis nie, hy betaal 10 want daar's 'n ander huurder, maar jy kry meer as 2 meer. Want nou kry jy 5 op jy kry 5, so, jy kry nou 15 in plaas van 12 en nou het jy 'n bietjie beter belegging. En nou begin ons raak aan eiendomsbelegging, reg? Ja, hierdie buy to let is wat ek gewoonlik voorstel vir my vriende en familie of so as eerste hulle, keer? As hulle nou hulle eerste huis wil koop. Want nou kry jy 'n ou wat is nou 'n jong kappel, jy weet, jy het nou net jou salaris, jy werk. Jy wil nou jou eie huis koop. Nou in plaas van om 'n huis in 'n sectional title te koop, soos wat ons nou net oor gepraat het. 2 slaap, 1 bad. Koop nou hierdie huis waar jy flat het. Jy en jou vrou bly dalk in die huis. Of bly in die woonstel, of nog bly beter. In die woonstel. En verhuur die en huis. En jy verhuur die huis. Of as jy nou regtig wil die groot spasie hê, bly jy dan in die huis en jy verhuur die flat. En so jy kry ten minste 'n klein bietjie inkomste. Het jy daardie inkomste op 'n maandelikse basis wat at least jou bond payment kan cover of dalk jou water en ligte. Ja. Maar as jy nou die hele property uitverhuur, dan soos jy sê, raak dit 'n property investment. Want nou, jou huis se inkomste cover klaar jou bond, jou water en ligte en jou erfbelasting en al daai tipe goed. Die flat agter of die tuin woonstel is dan nou inkomste. So nou begin ons kontant vloei positief gaan. Wel, en ek dink ook ons kan noem dat jy begin, jy is dalk jou eie huurder. So jy verhuur nou 2 eiendomme waarvan jy een by jouself huur of jou vrou een by jou huur, nog beter. Ja. So dat jy proof of income. Exactly. Ja. Jy weet so nou het jy 2 eiendomme waarvan jy al 2 verhuur. Miskien aan jouself, maar nou begin jy soos jy sê, kontant vloei bou en daar begin iets groei uit. Nou begin ons raak aan belegging status teenoor uitgawes. En wat jy kan doen is jy dit deur die regte prosesse vat, jy kan selfs daai tuin woonstel afverdeel. As jy kan 'n fisiese muur tussen inbou en 'n verdeling deurgaan en dan het jy 2 eiendomme ook. Ja. So daai is ook 'n opsie, maar dit raak dan nou weer duur kostes en exactly. So. Ek dink die kategorie 4 dan is as jy hierdie doen, maar meer ekstreem. Op 'n groot skaal. Nou dit is dies wat ek van hou. En dis waar ons, ja, want dit is, hoekom hou jy daarvan?
Omdat jy meer geld want jy utilize die property se spasie. So kom ons sê ek en dit is wat ek doen. Ek koop 1000 square meter erf met 'n full title property wat my die eerste voordeel is ek kan enigiets doen op daai erf wat ek wil. Dis my erf. Dis nie 'n sectional title nie. Jou sectional title meer eienaars kan nie sê jy mag jou dak pink verf as jy wil. Ek kan daai 1000 square meter utilize wat ek wil. So as ek 'n ekstra flatlet agteraan wil bou of ek wil dalk 'n paar ekstra kamers in die huis. Jy planne kry. Obviously, jy weet dis die regte antwoord. Kom ons kry daarvoor. Maar ek kan my dakke aan 'n kleur verf. Mm-hmm. Ek kan jy weet 'n bietjie renovations doen as ek wil, presies wat ek wil. En dan wat ek kan doen is ek kan hierdie property, daar's baie woorde vir dit. Jy kan sê dis 'n komine, dis 'n multi-let, dit is 'n wat het jy net multi-tenanted. So daar's baie maniere wat mense dit noem, maar dit is kom basically daarop neer dat jy probeer die 1000 square meter wat jy het optimaal gebruik. So jy dalk jy tenants kan jy inpas op daardie 1000 square meter. So jy dalk nou ek wil net beklemtoon. Ons praat van verskillende vlakke van belegging. Jy moet self besluit, wel, en kyk wat is wettig in jou area want dit verskil. Daar's sekere dele waar jy verskillende hoeveelhede mag hê. Daar's sekere dele waar dit baie streng gepolisieer word en ek wil nie iemand moet na ons toe 'n boodskap stuur en sê jy het nou gesê ek moet dit doen en nou het jy my in die moeilikheid gekry. So gaan praat eerstens met jou stads- en streeksbeplanner. Ja. Daar's baie zonings vir hierdie. Byvoorbeeld jy kan jou property zone, jy alle gewone komine, properties, size, daai tipe van ding. Alle gewone properties gewoonlik gezone as residential 1. Ja. Maar jy kan dan om gaan zone as 'n komine of as 'n luksushuis wat die middelweg is of as 'n gastehuis. Ja. Nou daar's verskillende reëls wat kom saam met elkeen van hierdie. Termyne wat mense mag huur ensovoorts. Komine moet binne 'n sekere radius wees om 'n leerinstelling, ja. 'n Luksushuis kan dan nou verskillende kamers hê, al het dit net een badkamer gedeelde of gedeelde of gedeelde badkamers en kombuis. En kombuis. As jy kom by 'n gastehuis, mag jy nou in elke unit sy aparte kitchenette of 'n badkamertjie ook hê. So daar's verskillende levels maar nie langer verhuur as iets soos 3 maande of wat ook al nie. Daar's regulasie. Ja, en dit varieer. Dit gaan op 'n jaar kontrak dink ek. Ja. So, maar ek praat ook onder korreksie. Check maar al ons feite net met jou local, jou friendly neighborhood lawyer of stadsbeplanner. Ja. So as ons nou praat oor hierdie vierde kategorie van baie toilet wat relatief wyd is, want dit hang af hoeveel mense pak jy in, pak jy soveel as moontlik in. Het jy dalk bietjie minder, maar jy het 'n meer premium aanbieding, so jy sluit wifi in en jy maak dalk die mense se plek skoon, so dis soos 'n serviced kamer eerder. So daar's verskillende maniere om dit te doen. Soos my huis is tipies 8 kamers en dan het jy 'n jy koop tipies 'n groot ou huis vir hierdie, reg? Ek koop baie keer 'n 3 slaapkamer, 4 slaapkamer huis en ek verander die sitkamer of die eetkamer, want baie van die ou huise het groot eetkamers en sitkamers wat jy kan verdeel en in kleiner kamers en maak en so. En dan het jy tipies 'n huis wat 'n gedeelde kombuis en sitkamer het met verskillende slaapkamers en gedeelde badkamers. So dis jou een opsie. Dit sal jy tipies 'n komine noem. Ja. Dan kry jy die ander opsie om hierdie te doen is waar jy die huis letterlik chop in verskillende mini bachelor flats basis, wat elkeen sy eie ensuite badkamer het. Meer soos 'n gastehuis of 'n lodge, right? En 'n kitchenette het of so. So 'n gastehuis lodge tipe ding, maar langtermyn verhuuring. Yes. So daai is jou ander opsie. Dan kry jy die opsie waar jy die erf fisies verdeel in soos kleiner units. So ek het hierdie ook al gesien. Hy het sy eie erfie, so hy kan 'n Jack Russell aan. Die erf sit letterlik so voor op die straat en daar's 'n hek vir elke ou en dan verdeel hulle hom in 4 units of suites. 4 2 slaapkamers of wat. Dit het ek ook al gesien. So daar's verskillende maniere. So hierdie is alles maniere hoe jy 'n enkel familiehuis, so 'n single family home verander om meer as een huurder te hê en dis jou huurinkomste kan maximize, reg? En die square meter van die property te kan so goed as moontlik te gebruik. Daar's 'n sekere density, weer eens in verskillende areas verskil hierdie density, en maar in my area byvoorbeeld mag ek 60% van die property se oppervlakte toebou. Ja. So wat jy hier probeer doen is jy probeer binne daai regulasies jou density so dig as moontlik maak sodat jy soveel as moontlik huurders kan inkry. En wat ons dan sien is 'n crazy return on investment op jou huurinkomste, want vat nou byvoorbeeld die vorige
drie kategorieë waar ons gepraat het. Met kategorie 1 betaal jy 1.5 miljoen rand vir 'n flat wat jy R5000 'n maand voor kan kry. En jy kan niks aanbouings doen nie. Ja. Met kategorie 2 betaal jy 1.5 miljoen rand vir 'n huis waar jy een familie kan verhuur vir R10000. In kategorie 3 het ons gepraat van jy koop 1.5 miljoen rand huis, maar nou het jy 'n flat en een huis, so jy kan ook R15000 'n maand kry. In hierdie kategorie 4 praat ons van jy betaal 1.5 miljoen rand vir huis, maar nou het jy 9 tenants teen R3500, so jy kan about, kom ons sê, 27 of R30000 uitkry. En jy kan nou duidelik sien, wat is 'n beter return on investment, as jy 1.5 miljoen rand betaal vir flat let, waar jy R5000 kry, versus 1.5 miljoen rand vir huis, waarop jy R30000 'n maand kan kry. Ja. Dit maak 'n groot verskil. En natuurlik gaan jou kostes op, maar nie proportioneel nie. Nee, jou erfbelasting is altyd dieselfde. Jou krag is dalk bietjie meer intieneer dit insluit. Krag is meer plus water dieselfde. Plus jy moet omdat jy meer tenants het, is daar 'n ander rate wat jy betaal by die munisipaliteit omdat jy 'n high density property het. Jou maintenance is dalk bietjie meer want ons bietjie meer verkeer deur jou eiendom as met 'n alleen familie. Maar die somme maak sin, sê. Die somme maak sin en jou bond byvoorbeeld bly dieselfde. Okay. Geen nie om, jou bond amount op 1.5 miljoen rand flat of een huis, daar is altyd dieselfde bedrag. So ek dink dis 'n baie goeie keuse om so tipe iets te doen en nou is jy altyd cashflow positief. Verstaan. As jy dan daarvan af wil skuil, kan ons nou praat oor 'n vyfde kategorie. 'n Vorm van kommersieel, reg? Soos 'n blok of flats, dalk. Wat ek agtergekom het, terwyl ons gesoek het na beleggings, is hulle is wel baie skaars, waar jy goeie beleggings kry as 'n blok woonstelle, en ek vermoed, dit is omdat dit so'n goeie belegging is, wil die eienaars dit bitter min verkoop teen 'n plek waar dit sin maak, reg? Ja, en jy het leverage, want jy het 'n gebou met 20 woonstelle in. Nou kan jy regtig verander wat jy wil verander of nie verander nie. So dit, ek het nou self nog nooit experience gekry in so type woonstelblok nie, maar ek het al met 'n paar investors gepraat wat wel woonstelblokke het, wat 50 flats in het of 100 flats in het of wat ook al, en daar weer eens speel jy dieselfde game. Jy het 1000 square meter erf, jy weet, so jou erf size is dieselfde, maar nou bou jy 'n 3 verdieping blok daarop, so jy optimiseer jou density op jou square meters wat jy het, plus weer eens, jou normale kostes bly dieselfde. Jy dalk een maintenance oomie wat alles kan maintain, waarby jou enkel huis kort jy ook een maintenance oomie wat net daai een huis maintain. So jy weet, daar is sekere kostes wat die ekonomie van skaal, en soos jy groter gaan, so kan jy meer inkomste verdien. Ek dink dan, miskien moet ons net vinnig raak aan 'n kleintjie wat relatief toeganklik is vir mense, en dis kort termyn, reg? So, okay, soos 'n buy to let kort termyn, jy koop en jy verhuur kort termyn. Ja, so kort termyn verhuurings. In 'n vorige episode het ons eintlik gepraat oor Airbnb en huur om te verhuur. Jy weet, en dis baie interessant, maar ja, gaan kyk daai episode vir die full details daar. Maar kom ons sê, jy koop nou om so kort termyn te verhuur, dan kyk jy typies na jy koop 'n huis en jy verhuur die kamers soek uit as Airbnb, of jy het jou flat let wat jy uitverhuur as Airbnb, of selfs 'n gasthuis of so typies. So jy verhuur daar typies dalk vir R1000 'n nag vir 'n kamer. En ek dink die effek daarvan, van wat ek ook al met mense gesels het, is precies dit. Dit is nog hoër as 'n verdeelde huurhuis, maar natuurlik baie meer werk. So jy moet nou 'n bietjie bemark, jy moet nou skoonmaak, jy moet mense hanteer asof hulle by 'n hotel is. Jy moet dit hanteer soos 'n besigheid amper, precies. Want nou het jy 'n marketing strategy om jou plekke vol te kry. Die ander ding wat ek ook dink, as jy by so kort termyn kom, is jy verloor jou leverage by die banke. Ja. So as jy jou property portfolio wil skuil en jy wil sê nou maar op hierdie huis leen om die volgende huis te koop, huurkontrakte wys as bewys van inkomste. Dit moet 'n jaar huurkontrak wees. So 'n jaar, die banke vat nie enige huurkontrak korter as 'n jaar as 'n bewys van inkomste. So typisch nie aande nie. So nee. Dit help nie om te sê ek het 4 aande geboek hierdie week nie, reg? Nee, jy moet 'n hele jaar huurkontrak hê. En om so iets te mitigate, kan jy altyd natuurlik 'n company tussenin sit, wat so die property tussenin, by jou huur vir 'n jaar, en dan hulle verhuur om kort termyn uit. As 'n besigheid. As 'n besigheid. Ek dink dit is 'n relatiewe opsommende deel, daar so is dan nog 2 of 3 groot dele, soos in die kommersiële bedryf, verhuur ouens op industriële vlak, op retail,
storage, daar is soveel ander buy toilet, so, alle beleggings gaan jy buy. Ja. Toilet is die deel wat interessant is. Ek dink ons sal in bietjie meer detail in 'n volgende podcast in kommersieel ingaan en dalk selfs iemand inkry wat yes, wat experience het kommersieel ken, reg? So al my eiendom is residensieel. En ek hou ook self van die residensiële bedryf en ek dink soos wat ons nou gesê het, mens ken dit. Jy voel ek het groot geword in 'n huis. Yes. My pa het gehuur, iemand het gehuur, almal hier. Vir my is 'n baie toilet 'n baie maklike transisie van iemand wat nie experience het in property investment nie, om 'n property investment investor te word. Ja. Jy word groot by huis waar jy bietjie maintenance hier doen en jy doen dalk die teels oor, jy verf bietjie die huis. So daai tipe goed is redelik maklik om te doen as jy jou eerste huis koop en jy wil hom net bietjie verander dat jy hom kan uitverhuur. Was 'n goeie manier om versus, te leer, reg? Ek dink soos om 'n full-fledged flip project te doen waar jy hele huis renovate of oorbou, daai vat bietjie next level skill. Ja. Waar 'n buy to let is 'n maklike transisie om in te kom. Ek dink so. Jy vat jou klein woonstalletjie daar agter in die erf, jou of jou garage en jy maak van hom 'n woonstel of wat ook al. En jy doen dit, ek dink is redelik accessible and easy vir meeste mense. So daar is 'n hele paar verskillende kategorieë rondom buy to lets en ek dink wat vir my die deciding factor altyd is wat is jou eventual return on investment? Jy kom ons sê jy het 1.5 miljoen rand. Jy moet 'n buy to let koop. Watter een gaan jy koop? Mm-hmm. Kyk wat jou 1.5 jou kan gee. En kyk gaan op wat se tipe tyd het jy beskikbaar. Gaan dit jou R5000 'n maand gee in jou flat of gaan dit jou R30000 gee in jou multi let? En jy kan kies. En wat kan ek doen tussenin? Wat se tyd het ek beskikbaar? Kan ek die R30000 ontgin of het ek nie genoeg tyd om daai te bestuur nie? Yes. Weet, doen ek die Airbnb en hy gee my R50000, kan ek dit doen? Kan ek elke oggend die linne ruil of het ek wil ek tipe tyd nie? Of wil ek niks doen nie? Soek ek en net 'n basiese belegging hê wat hopelik groei oor tyd. Soek ek 'n lock-up and go wat in 'n blok is waar daar reeds teams is of het ek die energie om kamers te renovate en aan te precies bou en daai tipe ding precies te manage. So ek dink dit gaan van persoon tot persoon wat jy voor kan sien en dan om daai return on investment kalkulasie te doen om te besluit tussen hierdie verskillende buy to lets. Ek dink is 'n baie goeie opsomming van die groep buy to let. Ek dink nie enigiemand het al hierdie in Afrikaans gedoen nie. So ons het hom uitgesit. Hoe om jammer, vir al hierdie Engels, maar dit is ons is. In Afrikaans. In Afrikaans. Dankie dat jy gekyk het. Ons so. Ek dink ons kan nou 'n rap. Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het. So maak seker jy subscribe, like, follow, bly die klokkie, doen wat jy moet doen. Maar moenie 'n episode mis in die toekoms nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons 'n message. Tot volgende keer.